Ben, lyk dit? Anigo. Lekker, dankie. Lekker. So ons is hier by Handtech stalletjie hier so by Night Fury. Maat, awesome produkte wat ons hier so het. Ek wil amper gou vir julle so wys. Ek wil hierdie ouetjie hier voor ons sit wat ek dink 'n fantastiese produk is. Ons nuwe junior chassis. Stel gou 'n bietjie af vir die ouetjies dat hulle wat maak hierdie uniek? So die lekker ding is, ons as Suid-Afrikaners gaan, jy gaan jag nie sonder jou lighting nie. Ek gaan jag nie sonder my light. Maar ons guns pas nooit ons lighties nie. Hulle is altyd gerek of moet onder die arm uitskiet. Ja. So ek het nou 'n buttstock gemaak wat 45 mil, 50 mil korter is, dat dit ons lighties pas. En ons kan hulle leer om ordentlik te skiet en reg te skiet. So lekker buttstockie, hy kan lekker stel en in hom ingroei met sy lekker kort length of pull, wat waar sy verstelling ophou, gaan ons dan oor na 'n gewone kolf toe. Wonderlik. En So hy kan in sy geweer en ingroei. Hy groei in sy En geweer in. as hy te groot is vir hom, dan Swap die buttstocks en ek offer 'n 50% trade-in op die junior buttstock. Amazing. Bring vir my 'n ou junior buttstock en ons gee vir jou 'n nuwe light buttstock en die lightie kan aanhou skiet met hom. Dis So, regtig awesome. En ons Super, Lego super awesome ons produk. Lego het net verder gegroei met ons modulariteit van die chassis. Ons kan nou ons recoil pads van die Elite kan op die light ingaan. Ons light het meer funksionaliteit, meer M-LOK slots op te kry. Ons back riders, alles het net evolve saam met dit. So Net 'n awesome experience. Alles pas oor mekaar en Maar dis wonderlik. Jy kan die Lego bou soos wat jy wil, maar ek is excited oor die lighties. So dit is regtig 'n super awesome produk. Junior chassis, Saam met en wat julle ook saam maak, is dis silencers, dit is brakes, muzzle brakes, bag riders soos hierso wat ons ek bag sien. riders, Kan julle daarson sien? Bakkie sakkies, ons bakkie sakkies wat onderaan hom klim. En hy klim nou aan die AK rail en vas. Yes. So lekker bakkie sakkie. Enige skaaptrolley word 'n skietram Ja, dis fantasties. op ons bakkie sakkie. Reloading trays, muzzle brakes, silencers, Silencers. dis die chassis, modulêre verskillende chassis. Hierdie hout chassis wat julle het laas jaar hom al uitgebring, né? Nee? Ons het die hout chassis, ons het die carbon fiber chassis wat nie vol carbon is nie, dis net die voorend en buttstock wat Nou ja. carbon is. Hy weeg 1.45 kg. Nou ja. Dis ons ligste chassis wat ons kan opgaan tot by 7 kg op 'n chassis. Al ons goed is modulêr en jy as 'n kliënt kom by my en vra, ek soek 'n chassis en hier is my behoeftes. En ek help om die regte parte te pick vir 'n silencer, vir 'n chassis, om 'n geweer en 'n stelsel bymekaar te sit wat jou behoefte meet. Ja. En dis lekker, dis lekker. Ja. Dis lekker goed, is lekker mense, fantastiese plek om te ondersteun. Ja, is Fanie en my pa en hele family wat nou En almal werk lekker saam. Lekker. As ons gaan hierdie produkte vir julle beskikbaar hê op die webwerf dat julle kan leer en saam bestel as julle van dit sou belangstel. Kom in kontak met ons. Ben hulle het jare se ondervinding met al hierdie produkte en 'n lekker wonderlike produk wat hulle aan mekaar sit en elke jaar bring julle, wel, ek wil sê daar's, ek wil nie sê dis jaarliks dat julle nuwe goed uitbring nie. Dis Amper jaarliks, maar ons develop continuously. Ek staan op 86 verskillende aksies. En julle het die inlets is daar so. Ja. So as julle ons kontak en jy het ietsie nodig, 'n vuurwapen wat jy wil weet, is daar 'n chassis vir dit? Nou gehoor, 86 chassis. Dis Amper al. almal. Yes, ja, dis amazing. So dit is regtig bekostigbaar. Wonderlike chassis, wonderlike produk. Saam met die res van die goedjies saam met dit is. En ja, ondersteun so ver moontlik wat julle kan Night Fury se produkte. Dis regtig wonderlike mense. Ben, Arnold, my maat, waardeer jou. waardeer. Dankie. Alright.